Ek kyk op na die berge. Waar vandaan sal my hulp kom? My hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het, wat trou bly tot in ewigheid en nooit die werke van sy hande sal laat vaar nie. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede word julle geskenk van God die Vader en die Here Jesus Christus deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Broers en susters, kom ons sing tot lof van die Here uit Psalm 118 vers 1 en 2. Ek lees vir ons vers 1. Kom loof die Heer se liefdesdade. Getuig daarvan, o Israel, en eindeloos is sy genade, laat almal wat dit bly oor vertel. Ek het in swaar omstandighede en nood verkeer, ek was benoud, ek het geroep in my gebede, die Heere God was my behoud. Psalm 118 vers 1 en 2. Broers en susters, medeburgers van Godse koninkryk. In Lukas 8 vers 10 lees ons: Hy het geantwoord: Aan julle is dit gegee om die geheime van die koninkryk van God te ken. Maar vir die ander bly dit by gelykenisse, sodat hulle kyk sonder om te sien en hoor sonder om te verstaan. Ons is burgers van Godse koninkryk. God gebruik sy wet om ons as burgers te leer hoe ons moet lewe. Kom ons luister nou na die opsomming van die wet van die Here, soos ons dit lees in Markus 12 vers 28 tot 34. En toe een van die skrifgeleerders wat bygekom het, hulle hoor rede twis, en wist dat hy hulle goed geantwoord het, vra hy vir hom, wat is die eerste gebod van almal? En Jesus antwoord hom, die eerste van al die gebooie is, hoor Israel, die Here onse God, is die enige Here. En jy moet die Here jou God lief hê uit jou hele hart en uit jou hele siel en uit jou hele verstand en uit jou hele krag. Dit is die eerste gebod.
En die tweede wat hieraan gelijk is, is dit: jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Daar is geen ander gebod groter as die een nie. En die skrifgeleerde sê vir hom: goed meester, jy het met waarheid gesê dat God een is en daar geen ander is as hy nie. En om hom lief te hê uit die hele hart en uit die hele verstand, uit die hele siel en uit die hele krag, en om die naaste lief te hê soos jouself, is meer as al die brandoffers en slagoffers. Toe Jesus sien dat hy verstandige antwoord het, sê hy vir hom: jy is nie ver van die koninkryk van God nie. Ons lewens word nie gekenmerk deur gehoorsaamheid aan hierdie wet nie. Kom ons bely ons skuld met die sing van Gesang 235 vers 1. Voor u wet hier staan ons skuldig. Liefde is die groot gebod. Liefde is ons steeds verskuldig aan ons naaste en ons God. Ons wil u gebod bewaar, maar ons struikel baie kere. Leer ons liefde vir mekaar, maar boal vir u, o Here. Gesang 235 vers 1. Broers en susters, ons het so pas deur ons sang ons sonde voor God bely. In 1 Johannes 2 vers 1 verseker God ons dat hy ons vryspreek. En as een van ons sondig, ons het Jesus Christus, die regverdige, as ons voorspraak by die Vader. Almal wat vrygespreek is, bely opnuut hulle geloof in die drie enige God. Kom ons bely ons geloof. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van die hemel en die aarde, en van alle sienlike en onsienlike dinge, en in een Heer, Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle tye, God uit God, lig uit lig, waaragtige God uit waaragtige God, verwek, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alle dinge ontstaan het, en wat terwille van ons, die mense, en terwille van ons saligheid, neergedaal het uit die hemel, vlees geword het deur die Heilige Gees uit die Maagd Maria, en mens geword het, wat selfs vir ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei het en begrawe is, en op die derde dag weer opgestaan het volgens die skrifte, wat opgevaar het na die hemel, en wat sit aan die regterhand van God, die Vader, wat weer sal kom met heerlikheid om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het, wie se koningsheerskappy geen einde sal hê nie, en in die Heilige Gees, die Heer en lewendmaker, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik moet word, wat gespreek het deur die heilige profete. Ons glo een heilige algemene kerk, gegrond op die leer van die apostels. Ons bely ons een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die ontslapenis en die lewe van die toekomstige eeuw. Amen. Ons het ons geloof bely. Kom ons wy ons lewe opnuut aan die Here. Ons sing Gesang 309 vers 1, 2 en 3. Ek lees vers 1. My lewe bly aan u gewy, o Vader van genade.
U rug omhoog, my hart en oog, beskerm my teen die kwade. Psalm 309 vers 1, 2 en 3. Ons skriflesing kom uit die Ou Testament, Amos hoofstuk 5 vers 4 tot 9. Amos 5 vers 4 tot 9. Met die woord so oop en terwyl julle net so sit, kom ons sluit vir oomblik die oë in gebed. O Heere God, dat U hier is, is vir ons 'n wonderlike geskenk. En ons vra nou, dat U ons deur wysheid en insig wat die Gees gee, sal lei tot volle kennis van U en van wat U wil is. Help ons Here om tot eer van U te lewe, deur net te doen wat U verlang. Mag ons Here vrugte dra deur goeie werke en toeneem in kennis aangaande U en U genade en mag so geleentheid vandag wees. Here gee dat U wat oor alle mag en heerlikheid beskik, ons sal versterk en ons die krag sal gee om in alle omstandighede met geduld te volhard. Ons dank U met blydskap dat U ons geskik gemaak het om deel te hê aan die erfenis wat ons mag ontvang. Ons wag vir die ryk van die lig vir die ewige lewe. U Here het ons uit die duisternis van bygeloof en ongeloof weggeruk en ons onder die heerskappy van U Seun gestel, Hy vir wie U liefhet en deur wie ons verlos word. Hom deur wie ons die verlossing kry, hom deur wie ons vergifnis van sondes kry. Ons vra dat ons nou, Here, met alle aandag hier sal wees. Amen. Amos 5 vers 4 tot 9. So sê die Here van Israel, vra na my wil, dan sal julle lewe. Moenie in Bethel gaan raad soek nie, Moenie na Gilgal toe gaan of verbygaan Berseba toe nie. Gilgal sal in ballingskap weggevoer word en Bethel sal tot niet gaan. Vra na die wil van die Here, dan sal julle lewe. As julle dit nie doen nie, sal die Here vir Josef soos 'n vuur tref. 'n Vuur wat vir Bethel sal verteer, sonder dat iemand dit
kan blus. Julle maak van die regspraak 'n bitterzaak. Julle trap die reg in die grond in. Hy, deur wie die sewe ster en Orion gemaak is, hy wat die donker in oggendlig verander en die dag donker laat word. Hy wat die water van die see roep en dit oor die aarde uitstort, sy naam is die Here. Dit is hy wat die magtige met vernietiging tref, wat vernietiging oor die vestingstad bring. Tot sover die woord van die Here, gelukkig elkeen wat hoor en glo, wanneer God met sy geliefdes praat. Kom ons sing saam van gesang 514, daarvan verse 1 en 2. Ek weet verseker, Jesus is Heer. Hy het my sonde uit liefde vergeef. Ek was verlore, maar is gevind. Nou het ek vrede. Ek is Gods kind. En dan die refrein, gesang 514. Ons is so bly om vandag weer in die huis van die Here te wees. Ons het met verlange uitgesien daarna om saam met ons broers en susters in die geloof te mag aanbid. En dan gaan het dalk half vreemd op die oorval om te hoor. Moenie in Bethel gaan raad soek nie. Moenie na Gilgal toe gaan of verby gaan Berseba toe nie. Nee, vra na die wil van die Here, dan sal jy lewe. Vra my wil, dan sal jy lewe. Broers en susters, Amos profeteer in die tyd van Jerobeam 2 en Usia. Die interessante van Amos is nie dat hy 'n boer veewagter was nie, maar eintlik 'n veewagter oor ander aangestel, 'n veet of 'n veeteler, met ander woorde iemand van aansien. Maar dat hy in Juda gebly het
en in die noordelike ryk oor Israel profesieë gaan uitspreek het. Hy het van buite af gekom, van die suide af, 'n dorpie so min of meer 70 kilometer van Jerusalem af, het hy na die noordelike ryk toe gegaan. En daar gaan die wil van die Here bekend maak. Die mense wat Hebreeus baie goed ken, sê sy taalgebruik is die van iemand wat geleerd was, wat inpas by hy was, nie net iemand wat skape opgepas het nie, maar die een in beheer van hierdie skaapwagters. Maar in baie mooi taal met ander woorde, is Amos besig om vir Israel te sê, dis verby, dis klaar. Waar daar in van die ander profetiese boeke nog die woorde is van as dan, is dit nie regtig hier nie. Dis nie regtig so in Amos dat daar 'n as dan is nie. Hierdie gedeelte wat ons saam gelees het met alles wat hier gesê word oor 'n onblusbare vuur is van die sagter woorde wat daar eintlik is in die boek Amos. Die rede daarvoor is dat Israel telkens wegdwaal van die Here. Die probleem is, broers en susters, hierdie volk van God het hulle voorkeurposisie juis so gesien en misbruik. Nou kom Amos en sê vir hulle, julle is 'n bietjie verward. Ergens is daar ietsie fout in julle denke. Want God is nie net die God van Israel nie. Hy is die God van die wêreld. Hy is God van elke volk, van elke groepering. Ja, daar is 'n spesiale verbond wat God met Israel as die uitverkore volk gesluit het. Maar God se bemoeienis is baie meer as net met Israel. Israel het hulle self begin sien as die uitverkore volk. Punt. Intussen was Israel die uitverkore volk van God as instrument om almal te bereik. Israel was nie net uitverkies nie, hulle was uitverkies met 'n doel. Nie eens 'n rede nie in hulle self. Dis nie asof hulle uitverkies is sodat hulle net kan by almal gaan spog, God almagtig is ons God en ons is sy volk nie. Nee. Die volk Israel se verkiesing was ten dienste van dit wat God in die langer termyn wou regkry, omdat hy bemoeienis met almal het. Hy is nie net op hierdie volk gerig nie. Hierdie volk is wel sy instrument en sy gerigtheid na die wêreld toe. 'n Gerigtheid wat ons weet werklikheid geword het met Jesus Christus aan die kruis. 'n Werklikheid wat gemaak het dat die apostels eers in Jerusalem en toe in Samaria en toe dwars oor die wêreld die evangelie gaan verkondig het. 'n Gerigtheid van God wat maak dat daar dwars oor die wêreld Christene is. In party lande is daar maar 'n paar van hulle. Van die lande gewoon net
omdat de ander godsdienst hoogtij vier en christene vervolg word, ander lande weer, omdat die mense so aards geword het, dat hulle nie glo nie. Maar God is God van almal, ooral, altyd. Israel het dit vergeet. Israel het vergeet dat hulle die instrument is. Hulle het vergeet dat in hulle al die nasies van die wereld geseën sal word. Hulle het begin dink hulle is geseën en dis dit. Ja, dit het meer as dit geword. Hulle het hulle uitverkore status gebruik om aan die een kant vir almal te kan sê ons is uitverkies en aan die ander kant het hulle gemaak nes hulle wil. Dit wat in Rigter staan van en die volk het weer gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here kan eintlik dwars deur die geskiedenis van Israel vertel word. Selfs iemand soos Dawid ten Salomo, selfs iemand soos koning Osia, ja die geskiedenis van Israel is maar 'n droewige verhaal van elke keer weer in ongeloof of in bygeloof of gewoon in ongehoorsaamheid verval. Nou kom die woord van die Here deur Amos en dis hoekom Amos in die Bybel is, omdat dit wat hy hier sê absoluut waar word. Nier die sagte woorde wat hier gesê word oor hulle wat geval het, is vra na my wil, dan sal julle lewe. En as ons broers en susters na hierdie gaan kyk, dan sien ons dat die Here so sterk daaroor voel dat dit nie net twee keer herhaal word nie, maar in die eerste gedeelte word dit in die eerste persoon gesê. Amos sê nie twee keer vra na die wil van die Here nie. Hy sê, so sê die Here, vra na my wil. In vers 6 sê hy weer, vra na die wil van die Here, dan sal julle lewe. By herhaling dan in die derde persoon, met verwysing na God se wil. Maar broers en susters, ons moet verder gaan as dit. Ons moet gaan in fokus op dit wat hier gesê word, want wat hier eintlik gesê word, is soek na my. Nie vra nie, soek. Aanbid, gehoorsaam, maak dit die middelpunt van jou denke en jou bestaan. Dan sê die Here, dis wat julle gesindheid teenoor my moet wees. Die woord wat gebruik word hier in die Hebreeus is juist ietsie wat meer is as soek, dis vra, dis aanbid, dit is jou ingesteldheid. Daarteenoor word daar verwys na Bethel. En so goed as wat die vertaling kan wees, is hier weer 'n stukkie hartseer in hierdie vertaling, want die woord wat hier gebruik word, is dieselfde as die soek na my wil, want hier word nou gesê, moenie in Bethel gaan raad, soek nie. Dit is eintlik 'n stukkie wegvertaal, van dit wat hier gesê word, en dit is dat selfs die mense, wat nog gehoorsaam aan die Here was, het hulle gerigtheid,
hulle focus op Bethel geplaas, eerder as op die Here. Die priesters het gesê, kom na Bethel, sodat julle kan lewe. Gaan na Gilgal toe, sodat julle kan lewe. Gaan na Berseba toe, sodat julle kan lewe. Want dit, broers en susters, was die drie heilige plekke in die noordelike ryk. Onthou, na Salomo het die ryk in twee geskeur, die wat suid was, saam met Jerusalem, twee stamme. Die noordelike ryk, 10 stamme. En hulle het hier die heiligdomme gehad, hier die tempels gehad, ook steeds aan die Here toegewy, maar net nie Jerusalem nie, Gilgal. Maar nou het die priesters gesê, kom na Gilgal en julle sal lewe. Soek Gilgal en jy sal lewe. Die fokus weg van God af na die heilige plek toe, en die heilige plek en jou teenwoordigheid daar dan as 'n waarborg dan dat jy sal lewe. Nou sê die Here sê nie, moenie Gilgal toe gaan nie. Hy sê, hou op soek, hou op godsdienstig soek na lewe by Gilgal, want daar gaan jy net dood vind. Moenie Berseba aanbid nie, want daar gaan jy net dood en vernietiging vind. Nee, soek na die Here, aanbid die Here, onderwerp jou aan sy wil, leef met die Here as jou fokuspunt. Dit, broers en susters, is die boodskap wat vandag nog steeds na ons toe kom. Ons word geroep tot 'n ernstige selfondersoek. Ja, ons koester die erediens. Die erediens is belangrik. Soveel so dat ons bereid is om owerhede nie te gehoorsaam nie, dat ons bereid is om die owerheid hof toe te sleep vir die reg en die voorreg om in sy huis te kan by mekaar kom. Maar dis nie waar ons fokus moet wees nie. Ons fokus moet nie op die erediens wees wat lewe bring nie, maar in die erediens moet ons fokus op die Here bly. Dis 'n stukkie troos vir ons by terugskoue in ons soeke telkens na die Here. Daar is die wat hierdie gedeelte kwaadwillig wil interpreteer as, sien jy, die erediens is nie belangrik nie. Maar dis nie wat hier gesê word nie. Hier word gepraat oor 'n verkeerde fokus van ons is die volk van die Here en daarom is ons die mense wat by Gilgal die lewe gaan kry, teenoor 'n fokus op die Here is God. Julle is sy instrument. Sy fokus is baie wyer, baie groter. Julle moet hierdie instrument gebruik. Julle moet hierdie instrument in God se hande wees en vir dit moet julle fokus op die Here wees. Dan gaan jy die Here soek. Jy gaan die Here soek in jou Bybelstudie. Jy gaan die Here soek in die erediens. Jy gaan die Here soek in elke geleentheid wat jy kry om met geloofsgenote oor
hierdie sake te praat. Daarom is ons geveg nooit vir die erediens ter wille van die erediens nie. Want as dit ons fokus is, moet ons onsself eintlik tot orde roep. Ons fokus kan nie wees op die erediens ter wille van die erediens nie. Kerk ter wille van kerk wees nie. Nooit kan dit wees dat ons ter wille van kerk wees veg nie. Altyd moet dit wees, soek die Here. Dan sal ons nie onsself troos met iets anders as die Here se teenwoordigheid nie. Sal ons ons krag en ons motivering en niks anders soek en niemand anders soek as God nie. Broers en susters, daar is baie groeperinge wat vir hulle self die reg toeëi en om hulle self die uitverkorenes van God te noem. En ja, ons het die voorreg om te kan sê, ons is op pad na die ewigheid toe. Maar terwyl ons hier is, is ons instrumente in Godse hand. Is ons ook 'n seën vir die wêreld wat self ook geseën word. Ja, ons kom erediens toe, maar in die erediens soek ons die Here in ons elke dag se bestaan, soek ons die Here. Want as jou fokus anders is as op God, is dit nag. We staan in duister, die duisternis van God wat sy rug draai. Jy moet vir jouself telkens seker maak, broer, suster. Is jy hier, omdat jy die Here soek? Dis waar ons fokus moet wees. Dit wat ons doen as gemeente, troos ons onsself daarmee, ons is deur die Here geseën, en daarom sal ons kan aangaan, of besef ons telkens dat ons fokus op die Here moet bly, dan word alles wat ons doen, 'n soeke na diens aan die Here, 'n soeke na God self, na sy wil, sodat ons tot sy eer mag lewe. Ons het 3 benaderings, broers en susters, wanneer ons hier besig is met die wet en die belydenis. Omdat daar ten minste 3 verstaane is van wet. Die wet is vir ons die tegroede na Christus toe. Met ander woorde, die wet, die 10 gebooie en die opsomming vertel ons van ons sonde. Dit rig ons met ander woorde op Christus en daarom bely ons ons sonde. Maar die wet is ook die reël tot dankbaarheid. Partykeer hoor ons dat die wet aan die einde van die erediens gelees word, want dan word ons daaraan herinner dat omdat ons vergewe is, omdat ons verlos is, sal ons die 10 gebooie, die liefdesgebod, gehoorsaam. Wat jy vanoggend gehoor, wat het die ouderling gesê? Hy het jou as medeburger gegroet.
want jy is medeburger van die koninkryk van God. Ons is op pad na die ewige lewe toe. Daarom gaan ons die 10 gebooie sien as die grondwet, die reëls vir hierdie koninkryk. Maar dit is alles nie op onsself gefokus nie, maar op God. Ons fokus is op die wil van die Here. Of dit nou is om te besef dat ons sondaars is, of om te besef dat ons reëls tot dankbaarheid het, of om te besef dat ons burgers van sy koninkryk is. Broers en susters, mag dit wees dat ons as gemeente nooit onsself as verhewe sal verstaan nie, maar altyd as instrument van God gerig op sy evangelie verkondig, mag ons altyd na die Here en na sy wil soek, nie net as gemeente nie, maar ook as gesin elkeen hier. Mag jy as gesin die Here soek, net die Here soek. Dan sal die kerk belangrik wees, maar dit sal nie alles wees nie. En toch sal het alles wees wat ons kan gebruik om sy wil die wêreld in te dra. Maar mag het ook so wees dat jy, broer en suster, of jy nou 3 jaar oud is, 5 jaar oud is, of al in die 80s is, sal verstaan dat jy na die wil van God moet soek. Net na hom. Dan sal jy lewe. En ek praat nie van asemhaal nie. Ek praat van daardie ewigheid. Daardie heerlikheid waarin ons op pad is. Amen. Kom ons bid saam. Ons dank Here vir die genade wat ons so onverdiend ontvang. Ons smeek Here dat U met ons sal wees van hier af verder. Dat ons na U sal soek. Dat ons sal besef in U is lewe. Mag Here dit wat ons gegee word om te gebruik om U te dien en U te soek nooit het doel op hulle self sal word nie, maar altyd ook instrumente sal wees tot eer van U naam. Ons dra nie op, Here, die kerkraad, die ouderling en die diakens in hulle vergaderings, mag dat hulle U gemeente sal begelei. Ons bid vir elke gesin, Here, hoe daar die gesin ook al aan mekaar gesit is, dat hulle mekaar sal vashou en as gesin sal soek na U. Dat elkeen van ons na U sal soek, Here. Dankie vir die verhoudings waarin ons kan wees, met vriende, met 'n lewensmaat, kinders, ouers, kleinkinders, grootouers, kollegas. Ja, Here, ook baie dankie vir die wonderlike verhouding wat ons kan hê met die broers en susters rondom ons. Gee dat ons ons verhoudings sal koester, sal respekteer. Ons weet ons is sondaars, Here. Ons wil nie altyd evenveel herken nie en ons wil nie altyd dit alles kan opnoem nie, want ons is geneig door die kwaad, per ongeluk kaspris, beplant, onbeplant, op die ingewing van die oomblik, wetend, onwetend, baie keer onbewus van die seer wat ons ander gemaak het. En toch, Here, U dit alles vergewe in Jesus. Ons dankie daarvoor en ons vraag, gee ons die krag om op dieselfde manier te vergewe.
Ga met ons asseblief, Here, in hierdie week wat voorlee. Mag ons u nie net hier soek nie, maar in elke oomblik van elke dag. Totdat ons weer hier is, of totdat u kom. Amen. Gesang 513, al drie verse. Soek in God jou sterkte, kry by hom jou krag. Met sy wapenrusting kleed hy ons met mag. Nie met mere mense is ons wortel stryd, maar ons vecht teen Satan en sy sluwe listigheid. Hy stuur bose magte in die wereld in, maar met Godse wapens kan ons al oorwin. Dis uit Efesiërs 6 vers 10 tot 18 wat ons hierdie lied vind. 5:1-3, al drie verse ten slotte. Vang die seën van die Here en gaan huis toe in vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.